Welkom by Kingdom Finances. Dit is vir my baie lekker om vandag by Louisa Stander hier in hulle prachtige huis hier in Durbanville te mag kuier. Louisa, baie dankie dat jy bereid is met ons te praat. Plezier, Frans. So, vertel ons eers, jy is ook soos jou man in die financiële richting, maar wat doen jy elke dag? Hoe werk dit? Ek is 'n groepsfinansiële direkteur. Nee, maar praat met ons Afrikaans, jong, dit klink baie hoog. Groepsfinansiële directeur, wat betekent dit? Dit betekent, daar is een paar maatskapie waarvan ek die financiële directeur is. Oké. Okay. Is betekent nogal een paar ballen wat jy gelijk in die lig moet hou. Oké. Okay. So dit is my basis wat ek doen. Ek en my man het saam geartikel en my toe nou in die motorbedrijf ingegaan en ek het meer gespecialiseer in procureurs en later van tyd het ek toe nou by hierdie sagte ware plek betrokken geraak wat nou ook sagte ware skryver legal. Sure, dit is baie interessant. So jou rechts achter, of die bykie rechts richting en die bykie software, jy gebruik jou financiële kundigheid om vir hulle die richting te gee in die financiële wereld. Verstaan dit terecht? En dan nou ook om die besigheidse rekenkundige stelsels in goed in plek te hou. Maar baie die selfde as Kobus, net vir ons eie besighede. So ek is in beheer van ons eie besighede se finansiële resultate, finansiële bestuur, wat ook jy dit wil noem. Ok. En hoe het COVID julle behandel? COVID het vir my nogal sleg behandel. Ek was in die hospitaal, maar met die Here se genade het ek daar uitgekom en die vraag wat ek vir Here gevra het, al sou ek hospitaal toe gaan, sou dit wees dat ek vir een mens kan getuig van God se goedheid, dan is dit goed en dit het so gewerk en ek is baie dankbaar om te sê ek lewe en ek dink na COVID het ek besef dat daar soveel is om vir dankbaar te wees. Een van die goed is om asem te haal. Ek dink nie ons besef Jesus het aan die kruis gesterf en hy is dood as gevolg van asemnood nie. Ja. En as jy siek is met COVID en jy het nie asem nie, dan denk jy, maar hoe zwaar was dit vir Here? Hoe moet ons omwaardeer? Waardeer het hy gegaan? Want die basisse goed in die lewe raak dan moeilik. So ek het baie dankbaarheid na COVID. Dit het regtig 'n verskil in my lewe gemaak. En een mens besef, ek het hom ook twee keer gehad, al in die begin en baie onlangs. Ek het nogal besef, maar van my vriende is oorlede. Baie nabij aan ons en van hulle wat het gehad het is baie siek nog steeds. So ek het besef dat die feit dat ek lewe is eindelijk dat die Here vir my sê, ek het nog vir jou een taak en een roeping. So wat denk jy is Godse pad met jou op pad voor en toe? Hoekom leef jy nog? Weet jy François, ek het in Kobus in die laaste tyd vreeslik baie gedink, wat is Godse plan vir ons lewe en hy het vir ons woord gegee, hy staan op die begin om 'n nuwe ding te doen. En ons gaan nuwe vriende ontmoet en hy maak nuwe deure oop en dit is regtig besig om op hierdie stadium in ons lewe te gebeur. Ons het meer betrokke geraak by Powerhouse International en ek glo dat die Here ook ons daar gaan gebruik om verskillende mense se lewens te maak. Het sy dit finansieel om vir mense te help met kundigheid om 'n besigheid te begin of 'n besigheid reg te bestuur, want dit, ek dink daar is vreeslik baie Christene wat 'n besigheid begin, hulle gaan miskien op pensioen of hulle verloor hulle werk en hulle vat hulle pensioengeld en hulle begin 'n besigheid, maar hulle doen nie due diligence nie, hulle weet nie wat is nodig nie, hulle het nie marknavorsing gedoen nie, hulle weet eintlik nie wat hulle doen nie en kort voor lank dan het hulle alles verloor, dan het hulle regtig niks, dan sit hulle eintlik op straat en ek dink die Here sê dat sy volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis en dit is nie net in die geestelike nie, dis is ook op die aardse goed. Jy het nodig om kennis te hê en jy het nodig om kennis in te win van mense wat kennis het. So, dit maak my so hartseer as ek sien dat 'n pa gaan en hy maak 'n ou klein besigheidjie oop en hy begin 'n restaurant op die hoek en 6 maande later loop ek daar verby en die plek is toe. Ek sê, as ek maar net saam met jou die pad kon gestap het om vir jou te sê, weet jy wat jy doen? Weet jy wat die koste is? Het jy dit vooruit bereken? Is jou kontantvloei reg? Is jou besigheidsplan reg? Het jy begroting gedoen? Daar is soveel basisse goed wat die Here vir ons gee, ons bemagtig om 'n besigheid te kan doen, maar die mense weet dit nie.
en hulle is goed gelovig en hulle gaan net eenvoudig en hulle doen hierdie ding en hulle glo die Here gaan hulle seën, maar die Here sê ook dat jy moet jou kant bring, hy seën jou, maar jy moet ook die ding reg doen. Daar's 'n rede hoekom in die koninkryk is 'n plek van orde. Dit is niet een plek van gryp hier los daar nie. Daar's reëls en daar's orde. Ja, ek weet die Heilige Gees kan kom en hy kan alles deur mekaar blaas. Daar amen vir daai een. Maar jou dag tot dag lewe moet georden wees. Jy moet weet wat jy doen. Jy moet jou dinge in plek hê. Ek is so opgewonde as jy oor hierdie goed praat. Ons loop al so lang pad eindelijk saam, maar ons was nooit so naby mekaar as wat ons nou is nie. En jy het by ons kom kuier, wanneer was dit? Eerste week in Januari, ja. En ons het so lekker oor die dinge van die Here gekuier, daar waar Yzer, by Yzerfontein waar ons oor die see uitkyk. En ons het nog vir mekaar gesê, maar as iets wat ons gaan saam doen, ons weet nie wat dit is nie. En vandag sit jy en Kobus hier en julle is die finansiële direkteure van Paulus International. En as jy hierdie goed sê, ons gaan Kingdom Financiers oprig, verseker. En ek weet ons drie gaan lekker saam hardloop en ek wil vir jou sê, dit is wat ons wil doen. Miskien druk die Heer op jou hart om deel te wees hiervan, maar dalk wil jy besigheid begin, dalk wil jy, ons is juist hier om die mense van die koninkryk te help, om regtig financieel vry te kom, selfs in hierdie tyd na COVID, om regtig besigheidsbeginsels te bemeester in 'n nuwe ekonomie te werk en 'n nuwe ekonomie te dink en jou te help om regtig te word wat God wil hê wat jy moet wees. Want wanneer ons die Here dien, is Johannes 10 vers 10 mos 'n werklikheid. Jesus sê ek het gekom dat jy die lewe en die lewe in oorvloed kan hê. En dit maak my opgewonde, Louise, ek weet ons gaan baie mense help. Een van my visies, ek wil 1 miljoen mense sien finansieel vry en ek wil baie mense sien wat opgerig word as Kingdom Financiers, om weer ander op te rig as Kingdom Financiers, dwars oor die aarde, nie net eers in Suid-Afrika nie. Ja, so, dankie dat julle bereid is om te help. Ek dink as die Here wil hê, ons moet die bande van skuld en van dinge wat ons vashou, en ons aandag, want daar is soveel goed wat jou vashou, en jou aandag van die Here al wegvat, en hy, ek dink nie, dit was Godse bedoeling, dat ons moet werk slawe, net om meer en meer in skuld in te gaan nie. Ek dink dit is die Vader se hart, dat ons elkeen op 'n plek moet kom waar ons skuldvry is, en waar ons tyd ons eie is, want op die einde van die dag is dit waaroor het gaan, tyd is jou eie, en dan kan jy regtig doen wat God vir jou sê om te doen, maar dan het jy daai vryheid om te besluit wat jy wil doen. Ek hoop jy is ook opgewonde, ek wil graag net 'n bietjie terugkom hier naartoe, oor wat in jou hart leef, oor die besigheidswêreld, maar ek wil eers vra, jy weet, gewoonlik is die ouens uitgangspunt, is 'n man en vrou in die selle huis, met die selle werk bezig is, dan spel het een keer een bykie probleme. Hoe kry jy en jou man het reg om in een huis, al twee in die financiële richting te wees? Was daar baie vonke gewees? Of? Weet jy, ons het so'n begin artikel, ek wil nou nie my ouderdom weggeen nie, maar dit is in die 80's gewees. Ons weet precies nou uit te sê, dankie. En, ek onthou in daai tyd, was vir my baie swaar gewees, die diskriminasie, as ek het so kan sê, daai tyd as vrou, as 'n getroude vrou, het ek meer belasting betaal. Ek weet nie of julle dit sal onthou nie. Regtig. Maar die getroude vrouens het meer belasting betaal. En ek onthou spesifiek een incident waar die prinsipaal vir my man geroep het om vir hom te sê, wat is my salaris verhoog? En dit het nie goed afgegaan nie, en ek het toen na die prinsipaal toe gegaan en gesê, onthou net, ek werk vir jou, ek is 'n individu, ek is 'n vrou, ek is getroud met hom, maar ek is my eie mens, en van nou af sal jy asseblief my salaris met myself bespreek, en enige iets, jy werk nie deur my man nie. Maar dit was, ek moet sê, dit was moeilik, en daai tyd toe ek begin artikel het, was daar weinig vrouens, ek dink ons was maar 2 gewees. So dit was 'n manswêreld, en ek moes baie, baie hard veg om erkend te word as vrou in die besigheidswêreld. En waar ek nou ook vandag is, ons is 5 direkteure, maar 4 van hulle is mans, ek is die enigste vrou. So daar is nog so klein bietjie voorkeur vir die manlike ding, maar om terug te kom na ons verhouding toe, 7 sakke sout. Okay. Met die Here se genade, maar ons het saam begin artikel en nou is het ook so dat ons weer by die selfde groep geëindig, alhoewel Kobus is nou op sy eie, het ons saam begin by die selfde groep, maar hy is nou op sy eie. En ek dink dit is wonderlik,
dat ek gauw na hom toe kan gaan en vir hom iets kan vraag en hy kan vir my vraag en ons kan gedagtes teen mekaar afspeel. So, dit het goed vir ons uitgewerk. So, dit nooit een botsing, want dit is meer nee, ons kan handen vat. Nee, dit was meer, kom ons vul mekaar aan, kom ons help mekaar eerder. En hy het baie begrip vir my. Ek denk hy het meer begrip vir my wat, as wat een ander man dalk sou gehad het, omdat hy weet die stress wat daar deurgaan. Ek bedoel, as een vrou in die besigheidsplek, het jy net eenvoudig, jy moet jouself net een bietjie meer bewys. Dit is, ek denk nie, ek is verkeerd as ek het sê nie, ons is nog nie weg van die kultuur waar die man dominant is nie. En ek is glad nie feminist nie, maar ek leef die lewe, ek leef die besigheidswêreld. Een mens moet regtig hard veg vir 'n plek in die son, as vrou. Dit is baie interessant, dankie dat jy met ons deel. En ek bid dat dit vir jou ook iets sal beteken en vir jou as vrou miskien een stuk vryheid sal bring, dat hierdie dinge moontlik is. Ek het net met jou man gesels vir 'n volgende program, oor sy siening oor tiendes. Het jylle altyd dieselfde standpunt as gelowiges gehad oor tiendes en al die goede? Nee, ek kan eerlikwaar sê, ek was een hele rukkie voor my man het die Here al met my gepraat oor tiendes. Hoe het jy by die Here uitgekom? Oh, dis een interessante en ek was 9 jaar oud, kinderkrans, ek het arm groot geword. En my maaikie en ek, ons was beste maats en haar maat van verskrikkelike mooie rokkies gemaakt. Och, hierdie pink rokkies met die valiekies en sy het glade hare gehad, sy was my vreselik mooi. En ek aan die ander kant het weinig klere gehad en ek is hierdie regte tomboy met die wille krille. En die, die wonderwerk van moderne strijdners, nie? Maar in elk geval, die juffrou was ook ons skooljuffrou gewees en sy het die dag klasie gehad hoe om jou hart vir die Here te gee. Maar sy het spesifiek vir Augusta uitgenooi om haar hart vir die Here te gee en vir ons ander gesê ons asseblief by te gaan staan. En op daai 9-jarige ouderdom het ek die eerste keer verwerping ervaar. Sure. Nie goed genoeg nie. Iets wat ek my hele lewe lank aan sou moes werk. En ek het toe uitgegaan en die Heilige Gees het vir my mal gemaak. Hy het my totaal, ek het amper gevoel my hart gaat nou uitspring en vir my gesê, jy klop in daai deur en jy gaan in en jy sê vir haar, jy wil ook wow, die Here aan. 9 jaar oud. 9 jaar oud. Ek het ingegaan en vir haar gesê, ek wil ook my hart vir Jesus gee en ek het die Here aangeneem daar. En ek onthou, ek het huis toe gehuppel. Nou, ek geloof nie, ek gaan vandag mee huppel nie. Maar daai tyd het ek huis toe gehuppel en het was ver en ek het vir allemaal vertel en daar het ek my pad begin met die Here. En ek onthou, elke oggend as ek wakker word, het ek gesê, môre Jesus, môre, ek is, jy weet, ons het gesels. En die Here het vir my in my hart gees van, ek is jammer vir mense. Mense se nood druk baie swaar op my hart. Ek sukkel om nood, dit maak my seer om nood te sien. So ek dink vir Kobus wat anders groot geword het, dan het ek baie keer aan raas op die pad en sê ek stop. Die Here sê ek moet vir daai ou R100 gee. Dan, en dan haal hy diep asem en dan... Wat sê die geordende boekekundige dan? Dit pas nou nie heeltemal in, maar ek moet hom eer gee, hy het nie kwaad geword vir my nie. Dan draai hy om en dan draai ons terug en dan gaan doen ek wat... En ons doen dit nog steeds vandag. Hy weet as ek sê stop of wacht nou eers of... En so het ek vir die Here begin, het ek my tiende begin gee, want ek het vasgeglo dat dit God se geld is, selfs op daai stadium van my lewe. En Kobus, as hoof van die gesin, het nooit my weerhou my tiende te gee. Alhoewel hy op daai stadium nie 'n tiende gegee het nie, het hy nie omgegee dat ek gee nie. En later van die jare, toe ons in Johannesburg was, ek was so vir 6-7 maande by die huis, toe het ek vir die Here gesê, ek wil graag weer werk, en sal hy, en as hy vir my 'n werk gee, sal ek van dan af 'n verdere tiende gee. Wow, dis 'n tiende en 'n tiende? 'n tiende en 'n tiende. Toe, liewe aarde. Nie 20ste, nie 2 tiendes. Kan een mens? Een mens kan, as jy wil. En die Here het, weer eens, ek het na Kobus toe gegaan en vir hom gesê, my man, is dit reg met jou? Want hy moes dit vir my, hy moes dit as man, moes hy dit vir my toelaat. Ek kon nie net dit eenvoudig doen nie. En hy het vir my gesê, is reg. En van toe af het ons begin om 'n verdere tiende te gee. Dis my kosbaar, dit wat jy net toe gesê het, jy het 'n omgehard.
die woord van die Here praat oor Jezus wat naar die skare gekyk het en vir hulle innig jammer was. Mm. En dan gebruik jy die Griekse woord splanchnizomai, en dit beteken jou binnenkant kom in beroering. Mm. So jy het hier die omgehard van mense, ja. Maar jou man het aan die ander kant ook hier die omgehard, want hy die sagtheid om jou toe te laat, al is het nog eens sy oortuiging, dis kostbaar. Mag dit vir baie mense in huwelike iets beteken, dat ons mekaar kan toelaat, al is het anders. Ek het 30 jaar probeer om my vrou te verander. Toe sien ek, nee, wat ek sal het nooit draag. Dit gaan nie werk nie. Toe besluit ek, ek gaan haar nou net aanvaard, soos ek wil elke van die nog een soos ek ken nie. En weet jy, van na 30 jaar af gaan, ons het een wonderlik huwelik nou. Mm. Nadat ek net toegelaat het, dat sy is. Want die Here loop met elke van ons een ander pad en een ander tyd. En ons is nie altyd in dieselfde seisoen nie. Alhoewel ons getrouwd is, is ons nie noodwendig op dieselfde plek en in dieselfde seisoen nie. Yeah. En ek eer om daarvoor vir Kobus dat hy my toegelaat het om my pad te stap. Maar ek is ook blij om te sê dat ons vandag op dieselfde plek is. Dat ons seisoene by mekaar gekom het, dat ons sirkel volmaak is. Ons is nou saam waar ons moet wees. Dit is fantastisch. Ek wil eintlik met jou nog so 'n bietjie oor besigheid praat, maar net so vinnig. Jy het nou gepraat van 'n tiende en nog 'n tiende. Maar gloe jy ook in offerings en first fruits, het jy goed ook? Absoluut, ek dink jou first fruit is iets wat jy na die huis van die Here toe moet bring, en hy seën dit dan. Wat is 'n first fruit in jou termologie? First fruit in my termen is as jy salarisverhoging kry, die eerste maand wat jy die salarisverhoging kry, en soos my man sê, bruto netto nie, moet jy vat as 'n offering na die huis toe. Dit is first fruit. So as ek 10.000 gekry, dan kry ek 12.000, dan die extra 2 is my first fruit. Yes. Dis soos ek het sien. Ok, en jy dan, sal oorleef daarmee? Jy sal oorleef daarmee, en ek hou jou tyd op, Karine, ek gaan weer vir jou vrou oorvis. Ja, so. Ok. Wil jy dit, moet ek dit anders antwoord? Of nee, is reg. Is dit die klokkie? Die klokkie nie boef. Is dit nou bykie makkeliker na die eerste 10 minuut? Ek mag nog makkie. Misschien moet hulle net by die deur. Ja, ek kan hulle in die pink sitkamer en vat door die tasse sitkamer. Maar ek bedoel, miskien moet hy net kyk dat die ander nie over hulle gaan allemaal die klokkie druk. Ja, sal jy by die deur staan en net vir die mense sê, moet nie die klokkie druk nie. Ok, ek weet nou nie waar ons was, maar ek gaan vir weer vrouwe first fruits. So, Louisa, jy glo in first fruits ook? Ek glo in first fruits, François. Dit is as jy salarisverhoging kry, en die verskil, as ek hierdie maand 10.000 kry, en ek kry salarisverhoging 12.000, dan gee ek my R2.000 as 'n first fruit, en die Here seën dat ook. So dit is deel van wat ek glo jy moet doen. Dit is deel van, net soos jou tiende, moet jy ook jou first fruit na die huis van die Here te bring. Dit is wonder, ek glo ook dieselfde hoor. En offerings, wat is dit? Offerings is, Sondag gaan ek kerk toe en ek gooi geld wat die Here in my hart lê in die boortjie of die sakkie. Of in die sakkie, maar offerings kan enige iets wees wat die Here op jou hart lê. Ek dink nie dit is net dit wat jy Sondag vat nie. Dit kan enige iets wees wat die Here vir jou sê, doen dit of gee dit vir iemand of doen dit. En dan sit saad in die grond. Dit saad in die grond, maar offering kos jou. En dis bo en behalwe. Dis bo en behalwe. So dis nie, dit kos jou, maar ek glo in iets moet jou baie keer kos, daar is 'n koste aan verbonde, so dat jy die opbrengs gaan kry. Die boer wat sy saad gaan koop by die koöperasie, dit kos hom. Ja. Dit kos my iets om 'n offering te gee. Dit is nie verniet nie, en ek dink nie dit moet, ek dink met tyd raak het so maklik, dat jy nie meer agterkom, dit kos jou nie, maar dit is 'n offering, en dit is ook om die woord sê, dit is 'n offering, want dit kos jou. Ja. So ek wil net vir jou sê, ons is nie besig met die teologie hier nie, want dit is maar soos ons die woord verstaan, en jy kan self gaan lees in die woord, maar as Malachi 3 vers 10 sê, bring jou hele tiende na die skathuis, na die plek waar jy aanbid, na die plek waar jy geestelike kos kry, dan sê die Here, hy maak die vensters van die hemel vir jou oop. Dit wat jy nou sê, offerings is bo en behalwe tiendes, as die Heilige Gees op jou hart lê, om iets te gee, en jou hand is oop om te gee, dis soos saad in die grond, die Here gaan dit vir jou oorvloedig, 60, 100-voudig terug. En ek glo, as jy first fruits gee, dan maak jy eintlik die deur oop, so dat jy die res van jou lewe kan sien. Maar sê gou-gou, jy sê, jy en jou man verskil so bietjie, hy is meer die geordende boekhouer type, maar jy is bietjie meer... Ek is meer 'n strategie, ek hou van,
van, wat is Afrikaans vir skiem? Jy is een skiemer. Nie skammer, nie skiemer. Ja, so ek hou daarvan om, ek hou daarvan een bykie aandele te speel, ek hou daarvan een bykie bitcoin te invest, of altcoins, of ek glo daar is een plek vir dit. Ek dink, dier kan die mens ook daarmee sien. As jy nou bitcoin of altcoin invest, ja, hoe op aarde doen jy dit? Wel, ek, jy het obviously een plek, een platform nodig waar jy dit doen. Daar is verskillende platforms, ek wil nou nie een specifiek noem vandag nie. Maar ek wil ook vir jou sê dat een mens ook in dit verantwoordelik moet wees. Jy moet nie die geld wat jy gebruik om jou huur te betaal elke maand gebruik om hierdie type investments goed te doen nie. En jy moet baie, baie seker maak by die Here waterplatform en hoe jy dit moet doen. Een mens kan regtig jou vingers brand as jy die verkeerde platform gebruik of as jy nie luister nie, want daar is ook een tyd vir dit. Jy moet verskrikkelijk fijn luister na die Heilige Gees om vir jou te sê, doen dit nou of doen dit nie. Ek het byvoorbeeld, ek hou daarvan om bykie op, ek is met goud te werk, as ek het so kan stel. En ek moet regtig vir die Here vra, ek moet bid daaroor, ek bid in die, ek sê, Here, wat is vandag? Is vandag sell or buy? Ek het nodig om te weet, ek het daai wysheid van God nodig, ek kan dit ook self doen nie, ek verstaan nie, jy verstaan die markt en jy doen navorsing, maar net God weet wat gaan gebeur op een spesifieke oomblik, op een spesifieke dag. Jy sien natuurlijk Karin, Dr. Karin's punt wat ons nou opneem, hoe glimlach sy, want dis haar forte ook. Ja. So, jylle twee, al twee kombineer ja, die wetenskap, ja, om jou bollingers en jou trendlines en jou ja, alles, jou al, ja, alles om ammer ja, te neem, maar jylle vraag vir die Here, ja, wys my in hierdie ding. Absoluut, want dinge verander skielik. Ek dink, enig iets wat die mens in die lewe doen, moet jy beplan. Jy moet 'n plan hê, en jy moet weet wat jou koste is, en jy moet weet wat jy kan doen. Maar ek dink, die Here is so genadig, hy is so awesome God, dat selfs in bitcoin, en altcoin, en aandele, is hy ook my God, en hy is my leidsman, en hy geef my richting, hy wys vir my. En ek dank hom daarvoor, en as hy vir my sê, los die dag, dan los ek. As hy sê, staan, dan staan ek. En dit is in alles in die lewe, luister en wees gehoorsaam. Moenie iets doen, as die Heilige Gees nie vir jou duidelik sê nie. As hy sê, met staan, staan, luister. Weet jy, Lose, ek dink, as jy dit sê, is dit dalk die kernboodskap van die dag. Wat jy ook al in besigheid doen, wat jy in jou finansies doen, wat jy in hierdie trading doen, en ons kan jy help, maak contact met ons, hier is nou kundige mense wat jou kan help, maar luister na die stem van Heilig, ons het een minuut, wil jy nie net die kykers sien in die naam van Jesus? Ja, ek Vader, ek bid dat jy die kykers sal sien, Here, ek bid dat jy hulle sal sien met wysheid en so en verstand, Here, dit is dinge wat net jy vir hulle kan gee, en wys vir hulle, Here, druk het op hulle harte, wat jy vir hulle beplan het, wat pad hulle moet doen. Here, is dit my grootste wens vandag, is sien hulle met die kennis om stil voor jy te wees en te weet wanneer hulle moet staan en wanneer hulle moet doen. Bless elkeen vandag, Here, sien hulle financieel, sien hulle in alles wat hulle doen in die naam van Jesus.